Net mense wat hulle in 'n vuurkoon was, van vernederings af verstaan. As jy in 'n vuurkoon as wat jy was daar, kom uit die bank uit man, en kom vat jou oorwinning op die doorsvloer. Jou mind moet terugkom, jou kinders moet terugkom, jy breek met jou ouders verklonte af, en jy sê so op soesarig en bezig sê, ek gee jou om die man, maar ek staan, kom ons beweeg. Hy sê, ons moet volgen. Jullie het precies op die Bijbel. Alles zijn die goede uitdelen. Alles zijn die goede uitdelen. Maar hoe zit die eens met de staan? Ik zie bij mensen wat zeggen. Ik zal je niet eens snel wat doen. Maar alles! Kijk je goed op je hoofd. Ja, dat wil ik zien.